Goeiedag en welkom by die program Godsdiens en die Koerante hier op Homebase TV, waar ons die afgelope nuusgebeure bespeer deur die lens van die Bybel. Saam met my het ek Dr. Bernhard Ficker. Dokter, gaan dit nog goed met u? Fliks, dankie. Ja, nee, aan die gang. Aan die gang. Ek wil ook vir die kykers laat weet, ons het hierdie dekodeerders te koop, hierso by Homebase se kantore. Moenie vergeet nie, dat sy op 'n special op die oomblik vir R500, eintlik $499 per maand op 'n special, net die maand van Februarie. Baie dankie vir daardie inligting, Dr. Ficker. Hierdie dekodeerder sal jou toelaat om verskeie Christenkanale te kan kyk, gratis en verniet, dis 'n eenmal aankoop, en dan kan jy hom koppel en jy kan gratis hierdie kanale kyk. Homebase is ook hierso op ingestel en dan kan jy al hierdie programme, insluitend Godsdiens en die Koerante, hierso op kry en ook ander programme wat jou lewe sal verryk. Dan moet ons ook die kykers net laat weet dat Homebase televisie is nie net gekoppel aan 'n dekodeerderstelsel nie, maar jy kan dit ook instel op jou slim televisie, op jou slim dekodeerder. Sommige DStv dekodeerders kan Homebase se kanaal ook opvang. Let wel dat jy dan net Homebase se kanaal gaan kry. Hierdie dekodeerder sluit ander kanale ook in, soos Jimmy Swaggart se kanaal, Amazing Discoveries van Walter Veit, en ook nuuskanale, 2 nuuskanale. Jy kan ook ons program kry op YouTube. Gaan net in op YouTube en tik Godsdiens en die Koerante, en dan sal jy ons daarso kry, die episode soos wat dit gelaai word. Jy kan ook die hele Homebase kanaal kry op streaming, live streaming op die internet, deur jou internet navigeerder webbrowser te gebruik. Gaan in op www.homebase.org en dan gaan jy na kyk live, kyk lewendig, en dan gaan jy af na die speler toe en jy druk net speel. Ja, jy moet net bewus wees dat dit jou wel data gaan kos om daardie opsie uit te oefen. So as jy 'n goeie internetkonneksie het by die huis, of 'n goeie databondel, Dr. Ficker, dan kan jy inskakel. Ek sien u het nog die masker aan. Ja, jong, om die kykers te herinner, ons is nog in 'n gevaarlike tyd. Soos 'n mens moet maar daar veilig wees en voorsorg tref dat jy nie COVID kry nie. Nou ja, Dr. Ficker, vertel vir my wat het hierdie week gebeur in die koerante. Die eerste berig gaan oor 'n slang. Slang in die gras. Ja, gehoor die spreekwoord slang in die gras. 'n Slang in die gras. Ja. Onheil, moeilikheid. En eintlik moet daar 'n spreekwoord wees, die slang in die tuin van Eden. Ja, Daar's nie so 'n spreekwoord nie. Waar, nee? Slang in die tuin van Eden. Ja, of selfs slang in Eden, as jy nou wil afkort daar so. Maar hierso het ek nou 'n berig nie van 'n slang in die gras of 'n slang in Eden nie, maar hierso is die in sy opskrif is broers. Hier's 'n slang in die konsistorie. Wow. Ja. So opskrif sal jou aandag trek. Ja. Maar hierdie hele berig, kyk hierso. In Genesis 3 vers 15 staan dat die vrou die slang se kop sal vermorsel en hy sal haar aan die hakskeen byt. Maar toe gaan die slang kerk toe en word gered deur 'n vrou. Nogal, né? Wow. En geen koppe is vermorsel en niemand is gepik nie. Slang word gered deur 'n vrou. Wow. Ja, dis nou 'n klein stukkie inligting wat ons nie moet uit die oog verloor nie, deur 'n vrou, nee. Ja. Die aankoms Woensdagoggend van 'n uiters giftige boomslang by die gereformeerde kerk Weerda Park in Centurion, Pretoria, het wel mense 'n paar spesiale danspassies laat uitvoer toe die reptiel soos 'n vetgesmeerde blits op die konsistorie deur afgepyl het, sê Leonie Oberholzer, die kerk se jeugwerker. Dan gaan dit 'n bietjie aan daar, so dit sê dat, want pleks van sy kop verbrysel, het die mense die slangvanger Hermine Grobler ontbied om te kom help. Hoewel iemand op 'n groep voorgestel het, gee net die appel terug. Ja, jy sien soos al die dinge daar. Ja, nou hierso is 'n foto van daardie boomslang, en daarso is 'n prentjie onder. Die boomslang het hom probeer inwurm by 'n deur wat gesluit was. En daar's Hermine Grobler, 'n gestrede
slangredder. Nie slangvanger nie, slangredder. Lyk my die man se slangvangers en die vrou se slangredders, hulle red die slang, het gou gehelp. Eerste keer dat ek 'n vroulike slangvanger sien, gewoonlik is altyd mans. Wow. Lyk my die vrouens bly maar weg van slange af, maar hierdie Hermine Grobler is nou, sy is nie bang vir slange nie. Sy het 'n appel gereed daar. Nou ja, net so ietsie liks vir die kykers om daar te kyk daar en 'n glimlaggie en 'n laggie te trek. Nou wat het jy nou daar? Dr. Ficker, hierso skop ons af met 'n baie nuwe metode om die evangelie te versprei. Ja. Hulle praat hierso in die Metro, preaching the gospel while trending on TikTok. Nou TikTok is mos nou hierdie nuwe sosiale media platform waar jy kort videoetjies kan laai, jy neem dit met jou foon se kamera of met selfs 'n beter kamera of wat ook al en dan laai jy dit deur die internet op hierdie platform op hulle webtuiste TikTok. En dan kan mense nou hierdie videoetjies kyk en dit beland so op hulle voorblad en dis meer. As jy nou 'n rekening het en jy gaan in, dan sien jy nou die mense wat jy volg, maar hy gee ook hierdie algoritme, goed wat jy moontlik in belang sal stel, of goed wat nou, jy weet, baie bekend is op die oomblik, populêr is op die oomblik, sal hy vir jou wys. Nou sê hulle hierso, preaching the gospel while trending on TikTok. Reverend Ficker Watt has welcomed many into her home and ministry on her TikTok account. A minister at the Dutch Reformed Church in Lambert's Bay, Watt is originally from Springbok in Namakwaland. The Afrikaans home language speaker is known for sharing vlogs from her daily life and inspiring her followers on her journey. Watt started sharing videos of her preaching and the work she does in the church, including youth evenings, the annual church bazaar and church council meetings. So, dis 'n fantastiese manier om ook die evangelie te versprei. Ons natuurlik hier by Homebase doen dit deur satelliet en livestreaming op die internet, maar hierdie is ook 'n platform waar jy jou geloof kan uitleef en mense positief kan beïnvloed. Nou vertel my 'n bietjie, jy's mos ook een van hierdie TikTok-evangeliste. Ek het al gesien, jy het al 'n hele klomp goed op TikTok uitgestuur. Vertel my 'n bietjie van jou bediening op TikTok. Ja, my bediening op TikTok, Dr. Ficker, het ek begin deur die 3 engele boodskap te verduidelik vir of aan te bied vir Suid-Afrika, wat gevind word in Openbaring 14. Nou ja, wat ek gedoen het is ek het maar 3 minute videoetjies opgelaai, so dit vat baie van jou om 'n lesing wat gewoonlik gegee word in 'n halfuur of 'n uur af te bring na 3 minute toe en dit nog steeds interessant, relevant en dinamies te hou. Maar dit het ek gedoen en hierdie videoetjies het vinnig vlam gevat. Ek dink ek het die laaste statistieke wat ek gesien het, want ek het nou lank terug op die kanaal ingegaan, was 26,000 op die een videoetjie. En hierdie goed kry verskriklik baie views, omdat dit so kort is, kragtig, kan mense gou dit kyk. Dis nie 'n lang lesing wat mense se tyd en energie verg en hulle moet tyd afsonder vir dit nie. Hulle kan gou terwyl hulle middag breek vat van die werk, hulle ete eet of tee drink of so iets, vinnig net videoetjies kyk. En so het hierdie ding versprei en dan sal ook die deel opsie, so jy het 'n opsie, jy druk deel en dan kan jy hierdie videoetjies deel met mense rondom die internet op WhatsApp en op Facebook en sovoorts. En so hierdie een videoetjie van my het vlam gevat en ek was ook op lives gewees, so daar's 'n opsie op TikTok waar jy lewendig kan inskakel op ander mense se live streams, lewendige uitsendings waar hulle dan sit en praat en goed en dan kan jy as 'n gas inkom, amper soos die oudtyds op die radio waar jy inbel, maar nou kom jy in op TikTok en jy kan met hierdie persoon praat. Daar's ook 'n lewendige kommentaar afdeling waar mense hulle boodskappe kan tik, dan kom dit nou daarin. So ek het ingegaan as 'n gas op party van hierdie mense se lewendige uitsendings en dan het ek met hulle 'n bietjie gepraat oor die geloof en oor 'n paar doktrines en teologie en goed. En so het ek ook mense gevind wat ek toe later op 'n Telegram groep gesit het en met hulle verder gesels het rondom die woord. Jy kan ook vir mense in die Engels se woord gift stuur, geskenke soos rose of so wat 'n sekere geldwaarde het, wat dan die persoon kan terug in hulle rekening in 'n geldwaarde kan verander. So kan jy geld en
gifts vir mense gee op hierdie lewendige uitsendings. Ek dink jy kan dit ook op videoetjies doen, ek is nie doodseker nie. So dis 'n baie interessante, nuwe en vars platform, en dit klink vir my asof ek het 'n berig ook gesien waar Facebook nou minder mense het wat Facebook gebruik, hulle aandele neem af of gebruikersgetal, nie noodwendig nie, maar hulle gebruikersgetal neem af, want jonger mense veral, wil eerder op TikTok en hierdie platforms wees wat hierdie videoetjies beskikbaar stel. Hulle hou daarvan om te sien en te hoor en die goeders. So is baie gedrewe met musiek. Jy moet baie dinamies wees. Jou musiek moet die ou lok, want dis die eerste ding wat hy hoor. As jy hom nie, hulle sê, die statistieke so ver klink, as jy hom nie binne 6 sekondes of 8 sekondes of rondom daardie tyd het nie, gevang het nie, Sy aandag getrek het nie. gaan hy aan na die volgende video toe. So jy moet binne 6 sekondes sy aandag trek. So ja, dis baie interessant en ek dink daar is werklik 'n toekoms vir die kerk om mense te bedien op TikTok. Nou as ek nou na een van jou TikTok video's wil kyk, hoe ek het nog nooit, ek kry via WhatsApp stuur mense my TikToks, maar sê maar ek soek 'n TikTok van jou, hoe kom ek daaraan, wat doen ek? Okay, so wat jy doen is jy gaan op jou foon se App Store, waar jy al jou applikasie, jou toepassings kry. Ja. Dan gaan download jy die TikTok app. So jy tik daar in die searchbar, TikTok, gaan daarin en dan van daar af registreer jy maak 'n rekening, of jy kan, ek dink jy kan die app ook net so gebruik, ek sien doodseker of jy maar maak maar 'n rekening, en dan soek jy in die veldtog van TikTok, daar's 'n search option, of 'n discover option, waar jy kan search, dan search jy daarso Advent Lookout, of jy soek net my naam, Sake Botha, of jy kan ander mense ook soek, ander mense ook wat op die platform is, en so kan jy dan by iemand se TikToks uitkom. Goed, pragtig, ek wil vir kykers sê, as jy TikTok soek vir Sake Botha, moenie soek vir Bernhard Ficker nie, want ek is nie so gevorderd, is nie so tegnies gevorderd, daar's niks van my daar op TikTok nie, gaan maar in op YouTube, en soek daar Godsdiens en Koerante, dan sal iets kry, maar jy is nou ons TikTok evangelis. Dr. Ficker, om aan te sluit by hierdie TikTok berig, is hier so 'n ander berig wat nou ook praat oor tegnologie waar dit nadelig was. Dit sê so sendingwerker 21 jaar oud, in hakies, val hom dood toe hy selfie wil neem. En ek lees maar net hier so die eerste inlei paragraaf. 'n 21-jarige sendingwerker is in Arizona, Amerika dood toe hy 'n selfie wou neem, gegly en net meer as 200 meter ver van 'n kraans geval het. 'n sendingwerker nogal, né? Later af onder in die berig sê hulle CNN berig lydens 'n studie in 2018 is meer as 250 mense oor die wêreld heen van 2011 tot 2017 dood terwyl hulle selfies probeer neem het. So, ja, Dr. Ficker, dit wys vir ons, mens moet versigtig wees met hierdie selfies, want partykeer wil mense 'n baie interessante skoot kry en op 'n gevaarlike plek. Dis reg, ja. Maak seker jy is op 'n veilige plek wanneer jy foto's van jouself probeer neem of van ander mense selfs. Moenie te uitdagend probeer wees en jou lewe in 'n risiko omstandigheid plaas nie. Wees versigtig, ja. Dankie daarvoor, dit is 'n waarskuwing vir ons moet nie by watervalle en gevaarlike plekke selfies neem nie, staan reg, kyk waar jy is. Weet ek nou ene? Multiple burglaries cost church close to 500,000 rands. Sure. It's tragisch. Dit sê so, a hell of a pastor is appealing for residents to help information regarding multiple break-ins that cost the church close to 500,000. Pastor Eric Abrams said Lofdal Celebration Church on the corner of Turfburg and Downburg Roads has fallen victim to multiple break-ins with the latest one taking place on Monday, 31 January. They break in by the church all the time. Since last February we had probably 10 robberies till now. Amper in 'n maand. 10 robberies. Nee? Ja. They've stolen all the sound equipment like mice, mics,
ek wou sê, jy kry ons 'n kerkmuis, in die ou dae moes jy nie 'n kerk steel nie, want al wat daar is 'n kerkmuis, en hy's niks werd nie, maar nou is daar muise en mics, ensovoorts, speakers, amplifiers and instruments. They also took all the copper wires from where they came and even broke our alarm systems. For whatever reason, they also burnt the carpets in the church and in the offices. Dis net pure vandalisme. Absoluut. Maar jy sien in die Kaap het ons tik koppe. Hulle gebruik die tik drugs en die drugs brand hulle koppe. As 'n tikkop, hy het geen sin van reg en geregtigheid nie. Sy kop werk nie reg nie. Dis die drugs, dan doen hulle sulke dinge, nie? Ja, die frontale lob kan nie meer die morele kompas wees en help nie. Ja, dit is verskriklik, Dr. Ficker. Baie erg. For whatever reason, they also burnt the carpets in the church and in the offices, while every time we fix where they break in, they just destroy it again. During the last break-in, a fire tore through the carpets and destroyed the wooden floors. Nou ja, en so sukkel my mense te vang, maar mense moet hulle kerke baie beskerm, net deesdae as daar klank selfs in, laat sulke dinge nie met hulle eie kerk gebeur nie. Ja, Dr. Ficker, om aan te sluit daarby, is hierdie berig oor die St. George kathedraal in Kaapstad. Hulle skryf hierso in die opskrif, die onderopskrif of die klein opskrif sê, die brand is gestig. En dan die groot opskrif sê, helde red Kaapse St. George in vroeë oggendure. Ek lees hierso net so 'n paar paragrawe, so 1 of 2. Ek lees vir ons die eerste 2 paragrawe. 'n Brandstigter het gister in die vroeë oggendure probeer om die St. George kathedraal in Kaapstad aan die brand te steek, maar die heldedade van veiligheidsbeamptes en die brandweer het gekeer dat die gebou soos die parlementêre geboue onlangs verwoes is. Skaars 'n maand gelede is wyle emeritus aartsbiskop Desmond Tutu se as in die kathedraal onder 'n gedenksteen ingemessel. Ja. Ja, traag. Hier is ook ene. Fires in St. George's Cathedral, Historic School over the weekend. Dan sê die een plek, nee? The Dean of the Cathedral, Reverend Michael Weeder, said the preliminary investigation showed that a burning cotton ball had been thrown into the basement through a barred window near the steps leading up to the cathedral's main entrance. Soos hulle, is amper soos 'n brandbom hier so, burning cotton ball om die brand aan die gang te kry. Hulle wil nie alles afbrand, hulle wil die parlement het hulle afgebrand, kerke afbrand, alles verwoes, ek weet nie. Wat gaan... Dr. Ficker, verstaan ek het reg, is dit hierdie kathedraal daar naby die kompanjietuine of is... Ja, is die ene reg daar baie naby aan die parlement, baie naby aan die kompanjietuine, dis reg, ja. Sure. En dit is so 'n historiese stuk van die stad, né? Presies. Dit is absolute vandalisme en dit kan nie goedgekeur word of eers regverdig word nie. Absoluut. Ja, hierso sê hulle in die metro, op dieselfde trant, op dieselfde noot, fires at St. George's Cathedral, school probed. Ek lees net die eerste paragraaf hier so, investigations are underway after the historic Chapel Street Primary School in Woodstock and St. George's Cathedral in the city centre went up in flames at the weekend. Ja, die kerk se kerkskool ook gebrand. Ai, dit is... Ja, hulle sê, soos wat ek dan aflei uit die berig, het hulle nou nie heeltemal tot by die kerkskool gekom nie, het was 'n ongebruikte area wat skade gekry het, maar die punt bly nog steeds, as die ding nie gekeur was nie, hoeveel meer skade sou daar nie aangebring geword het aan daardie geboue nie. Ten minste was dit gekeur vroeg genoeg. Kyk, daar's 'n foto, Chapel Street Primary School, Woodstock, caught a light on Saturday. Kyk hoe brand hy daar. Skokkend tragies, ai. Nou ja, om oor te gaan na 'n ander onderwerp, hier is 'n berig van die Maverick. Nou die Maverick is 'n koerant, hy is eintlik 'n e-koerant, maar naweke kom hy uit en hy is te koop as 'n gedrukte koerant in baie van die groter winkelsentra, Pick n Pay, Woolworths ensovoorts. Nou hierdie berig het my nogal getref, want hy raak 'n hele klomp belangrike punte aan, maar laas jaar was nou veral 'n krisis in betekenis. Kom maar lees 'n bietjie deur hier. Hulle sê so, terms like existential crisis,
spiritual intelligence and self-awareness have gained traction with the impact of COVID-19 and a growing consciousness of the precarious state of the earth. There is a proliferation of pop psychology articles with headlines like From Shattered Goals to Meaning in Life. What is an existential crisis, and how do you overcome it? You can't cure your employee's existential crisis, but you can help. What is self-awareness? Why is it important? Ja, hulle vraag van die basiese lewensvraag. This way of interest in defining what matters most in life and what is no longer important in life is a positive spin-off of the debilitating uncertainty of our times. Ja, onsekerheid op alle vlakke. As much as COVID is seen as a crisis of crises, it is also providing us with an opportunity to change, to live differently, to start a conversation about our values and attitudes in life, says logotherapist, anthropologist, and medical and mental health practitioner, Dr. Miba Alfonso Kanda. The renowned physicist, philosopher, writer, and systems analyst Dana Zohar stresses that IQ and EQ don't go far enough in today's world. She identifies 12 principles of spiritual intelligence, SQ. So, Dr. Ficker, jy het nou IQ, EQ en SQ. Ja, nogal, né? Self-awareness is one of them. It involves a deep knowing of what we believe and value. It is intrinsic to the principle to be vision and value-led. In other words, to act from principles and deep beliefs and live accordingly. Ja, die vraag is nou net, what are our deep beliefs? Nou gaan het aan. One must say yes to life and embrace it wherever it is found. And it is found in terrible places. Ja. Seeing adversity as a stepping stone to re-evaluating our lives and identifying what is meaningful is a fundamental principle of spiritual intelligence cited by Zohar. It speaks directly to neurologist and psychiatrist Dr. Viktor Frankl's existential psychotherapeutic approach, which is rooted in consciousness of human responsibility or responsiveness to life. One must say yes to life and embrace it wherever it is found. And it is found in terrible places, American writer James Baldwin said. It is 75 years since Frankl's seminal memoir, Man's Search for Meaning, was published. The book, which had sold 10 million copies by the time Frankl died in 1997, was refined during his incarceration in 4 Nazi concentration camps, including Auschwitz. From 1942 to 1945, it has helped generations of people to find their way through unavoidable suffering. Frankl's existential philosophy, logotherapy, wat hy dit genoem het daar, is built on the premise that an individual's primary motivational force is to find meaning, om betekenis te kry, betekenis in die lewe, betekenis in jou bestaan, betekenis, né? Every human being is invited to respond to the existential question, what is life asking of me? He argued that the endless pursuit of pleasure or happiness and avoidance of pain which can't be changed, rather than using it as a stepping stone to expansive self-expression, results in existential frustration, which manifests in anger, addiction and boredom. Met ander woorde, as ons nou maar net uitgaan en jag vir plesier, jag vir gesondheid, dat ons die pyn ondervind nie, hy sê nee wat, dit gaan in frustrasie eindig daar, dit is nie waar die lewe oor gaan nie. Ek hou van wat hy daar, of wat hulle daar sê,
What is life asking of me? Ja, wat verwag die lewe van jou? Of wat verwag as jy glo in 'n skepper, wat verwag God van jou as mens, né? Correct. The two major psychotherapeutic systems created by Freud and Adler attributed human motives primarily to a quest for pleasure or a need to have power or control. From Frankel's perspective, they failed to address the spiritual realities that are an intrinsic part of human life. Ja. Candler stresses the importance of Frankel's message for our times. People are experiencing a crisis of meaning at personal, family, community, country, and global levels, as well as in different disciplines, says Kanda. Ja, mense ervaar 'n krisis in betekenis, 'n krisis in al die probleme. Wat is die betekenis? Wat is die betekenis van die probleme? Die dood, al die tipe dinge. Quoting Zoa, he claims that there's an intricate connection between the crisis of meaning and social ills of poverty and violence. As ons nie betekenis kan kry in die lewe nie, dan is die gevolg baie keer armoede of geweld of wat ook al. Physical illness such as Ebola in the DRC, Lassa fever in Nigeria, and the growing HIV infection in South Africa exacerbate the crisis of meaning experienced by many. Ja, al die siektes, né? En jy vra nog meer, hoekom? Wat is die betekenis daarvan? The crisis of meaning has affected different fields of specialization. Professionals are faced with a crisis within their own practice and sphere of knowledge. They have to face complexity and instability in unique situations, Kanda adds. Ja, net wil sê, die krisis van betekenis, die betekenis van die lewe affekteer alles. Dan gaan aan. In the corporate space, Casper Olofsen, who supports executives to navigate complexity, says companies are struggling to develop a template for their contexts that accommodate the shifts executives have made in their way of seeing their working environment and how they fit in. Virtual and hybrid ways of working have profoundly influenced attitudes and values. A few current informal surveys have indicated that a number of mid to senior level employees might consider leaving the company if forced to work at the office again, while some may consider leaving the company if forced to work from home. Soos mense kry betekenis in verskillende plekke. Om net in die elke dag 8 ure in 'n kantoor te sit is vir mense, party mense betekenloos. Om net 8 ure by die huis te sit is vir ander betekenloos. Soos, waar kry jy betekenis in die lewe? Dit is 'n baie goeie punt wat u daar maak. Ja. Informal conversations indicate that employees feel they have changed to the extent that they are not the same people coming back to the office. They want the company to recognize and address the implications of this change. They want it to be understood that they have undergone fundamental shifts in their way of being. Ja, hierdie 2 jaar of 'n jaar by die huis net mense laat herdink. Dat die hele wêreld se fundamente in hulle denkwyse verander. Ja, geskit. En nou dink mense, waaroor is dit net 'n rat race, soos hulle in Engels sê, wat ons nou moet betrokke wees, of waaroor die mense se siening verander. Dan gaan aan. Executives need to cultivate and use the same skills you would need to make a long weekend with an extended family successful. He says, you get hired and fired for IQ in a linear, complicated, zoo-like context. But in a complex jungle, you get fired for EQ, emotional intelligence. Systems intelligence is crucial too. Individual burnout is a systems problem. Zoa's principles of spiritual intelligence come in here too. She speaks of holism, the celebration of diversity, and humility. Holism means recognizing the world as an unbroken whole. Die wêreld net, die hele perspektief moet jy
die perspektief van die begin en die einde sien. Dr. Ficker, is baie belangrik wat hulle hierso sê van holism, die holistiese uitkyk op menswees is baie belangrik, veral in die Bybelse oogpunt ook, want 'n mens moet besef dat ons is nie geïsoleerde sisteme, of atome, of prosesse, chemiese prosesse nie. Ons is afhanklik van sonskyn vir Vitamine D, goeie beenstruktuur, afhanklik van sonskyn vir jou goeie geestesgesondheid, goeie slaapvermoë, afhanklik van plante vir voedsel, afhanklik van water vir vloeistof. Dit net op 'n basiese primêre vlak wys vir ons hoe afhanklik ons is van beide die natuur en hoe die natuur van ons ook afhanklik is, want as ons nie daardie lande bewerk en die water aanlê en daardie dinge nie. Jy sien, so dit is daar's 'n tipe van sinergie. Interaksie tussen al die aspekte, ja. Ja, so daar is 'n baie holistiese benadering wat gevolg moet word. En partykeer wil ons te klinies en gecompartimentaliseerd 'n probleem aanpak. En ek dink in hierdie hele onderwerp van die soektog na bedoeling, die soektog na waarde, die soektog na antwoorde wat groter is as jouself, moet jy hierdie holistiese aspek in jou agterkop hou. Ja. As quantum physics tells us, there is no such thing as separation in this world. There is no separation between you and me, between us and nature, between us and our beleaguered planet. I am part of the other side of the universe. I can't afford to think of myself as an island. I am part of the whole, Zohar says. Celebrating diversity is more than tolerating one another's differences. It means enjoying them, embracing them, being invigorated by them. Humility requires a sense of one's place on the greatest stage of life. Hier wil ek net onderskraag of onderskryf of onderstreep. Celebrating diversity. Nou, ek wil net die vraagstuk stel. Vir my sien ek dit as diversity, not contrasting or conflict. Konflik of kontrasterende pole wat nie saam kan werk nie, wat ons in 'n sisteem inforceer. Byvoorbeeld, moenie my forceer in 'n sisteem in waar kontrasterende Christen geloof prinsipe bots met ander gelowe se prinsipe nie. As 'n ander geloof sê dis reg vir selfde geslag huwelike byvoorbeeld, selfde geslag paartjies, en die Christen geloof of die Bybel is teen dit, moenie daardie twee goed in 'n sisteem inforceer waar dit nou moet saamgesels nie. Jy verstaan wat ek bedoel? So diversiteit is goed om te vier, maar ons moet versigtig wees dat ons nie diversiteit die term gee om eintlik kontrasterende idees in die sisteem te probeer forceer nie. Dit nie buite verband ophef nie, né? Ja. Dan gaan dit aan hierson. We are no longer sure of our beliefs and values, Kanda says. Dit is baie belangrik daarin. Is ons nog seker van ons geloof en ons waardes? Vandag sal 'n mens sien, nee, maar mense sit in die kerk of mense sit iewers, hulle bespreek 'n ding en jy kom agter dat hulle weet nie eintlik wat hulle glo nie, waarin hulle glo, hoe hulle glo nie. En jy sien dit in die hele doeleringsbeweging van die NG Kerk, né? Waar hulle so humanisties raak, die mense weet nie meer wat hulle glo nie. Die vertrekpunt is nie meer die Bybel nie. Dit raak alles al hoe meer die mekaar, Dr. Ficker. Ja. En jy kan niks sê nie, jy moet net aanhou aanvaar en inbring in die sisteem in, al kontrasteer en bots hierdie idees en gedagtes. Ja. Nou sê Kanne, and that takes us straight to the logotherapy issues, the existential questions, die basiese bestaansvrae, hierdie logotherapy, wat Viktor Frankl daar gestel het. The way in which we answer existential questions has a profound influence on our ability to find meaning,
sê Skanda. Nee, ons soek tog na betekenis in die lewe. Dan gaan aan. Questions like, why is this happening to me or to us? What is the value of life? What is the purpose of living? Wat is die doel van ons bestaan hier op aarde? En dit is baie belangrik dat 'n mens rasionele en kongruente antwoorde het op hierdie vraag. Jy moet dit hê. As jy gaan seer kry, as jy iemand gaan verloor in jou familie, iemand aan die dood afstaan, as jy gaan seer kry in 'n verhouding tussen mense, werksverhouding, huwelik, waar ook al, gaan jy jouself moet vra, en jy gaan 'n fondasie moet hê wat jou grond, wat vir jou die rede gee om aan te gaan in die dag van môre, wat vir jou 'n rede gee om jou kop op te lig en weer te probeer, wat vir jou 'n rede gee om voort te beheer. Ek meen, as jy nie daardie rede het, of daardie antwoord nie, raak dit baie vinnig sinneloos. Ja. Sinneloos, niks werd, dit begin leeg raak, en jy raak te neergedruk, en dit kan lei na gedagtes soos selfmoord, of depressiegedagtes. Ja, baie belangrik. Asking fundamental questions is one of Zohar's principles of spiritual intelligence. Live the questions, the poet Rainer Maria Rilke said. En dit is amper wat die Christen half doen. Dit is nie net 'n filosofiese diskurs of 'n filosofiese aktiwiteit waar jy nou wonderlik, jy het jou denke gebruik, jy het hierdie mooi filosofie ontwikkel of aan gedink. Nee, die Christen moet leef wat hy glo, en dit is selfs in die slegte tye. Ek kan dit maklik in God glo as dit met my goed gaan. Maar kan ek in God glo as dit met my swaar gaan? Dis die vraag, en dit is waar jy jouself moet grond. Absoluut, ja. Frankl believes that life is constantly presenting us with a call to meaning, and that our response involves one of three values: creative, experimental, or attitudinal values. Creative values encompass creative works or deeds. Experiential values include love, relationship with others, or with the natural environment. And attitudinal values encompass the way we relate to hardship and suffering. In a man's search for meaning, Frankl describes a young woman who knew she was about to die. She had a partial view of the branch of a chestnut tree with two blossoms on it from the window of the hut where she was incarcerated. This tree is the only friend I have in my loneliness. I often talk to this tree, she said. Frankl wondered whether she was delirious and having hallucinations. He asked her what the tree said to her. She replied, I am here. I am here. I am life. I'm eternal life. Soos daar hierdie vrou wat daar ek nie seker of die konsentrasiekamp was of 'n tronk nie. Die boom was iets wat lewe, die boom het daar iets hoop gegee daar. Ek hou van haar antwoord, ja. I am here. Ja, ek bestaan hierso. En of sê dit nou eternal life of wat ook al, die idee daarachter, die boom is nie eternal life itself nie, maar dis die idee daarachter, daar is iets meer as net die hier en die nou, daai kamertjie waarin sy gesit het, daar's iets weier, groter buite dit. Ons is vasgevang in die aardese kamer van deurmekaarheid, die kamer van probleme, pandemie, siekte, sonde. Ons is vasgevang in hierdie kamer, maar daar's iets weier, iets meer as dit. Eternal life. Ja. I am here, I am here, I am life. Ja. In authentic relationship with the natural environment, the human body releases oxytocin and endorphins, which are associated with positive emotions such as calm, contentment, and love, which create a state of mindful being, according to Zijlstra. In some parts of the world, such as with the NHS in the UK,
green social prescribing have highlighted the importance of being outdoors to people's mental and physical health. Dr. Ficker, baie belangrik. The importance of being outdoors. Nou hierdie is nou weer 'n nuwe woord wat mense leer. Green social prescribing. Dit is nou 'n preskripsie van die medisyne. Jy moet uitgaan na die groen buitekant. Gaan na die tuin, gaan na die berg, gaan na 'n wildtuin, gaan uit belief die groen van die aarde, laat jy bietjie, en ek dink daar is die tuin van Eden so geweldig belangrik gewees. Is fantasties as jy tussen bome en diere en daardie plekke was. Hierso is hulle green social prescribing. Gaan uit met 'n paar mense gaan besoek, gaan loop daar natuur rond. Dr. Ficker, dis baie interessant wat u daarso sê, want dit bring ons by 'n punt waar ons kyk na creative design, 'n plan, teenoor net 'n spontane gebeurtenis. Accidental, dis net daar. Nothing is, ja. As jy die evolutionistiese perspektief sien, sal daar geen normale of doelgerigte rede wees vir die goed om 'n symbiotiese verhouding te hê. Jy weet, 'n interaktiewe verhouding nie. Maar as jy 'n meer ontwerpers gefokus agtergrond of verstaan het van die wêreld, waar jy geskep is deur 'n skepper, is die boom geskep met 'n doel om hierdie ding te bedien, om die mens te bedien en vice versa, soos die Engelsman sal sê. So die twee werk in 'n balans. Dis met 'n doel, met 'n plan geskep. Daar's 'n groter betekenis. En die boom is geskep vir die voeltjies en vir diere om die blare te eet ensovoorts. So is alles interaktief daar. Daar's 'n meesterbrein agter alles. Wanneer jy meer evolutionisties dink, is dit survival of the fittest. Ja. Me, myself, I. Ja. Maar wanneer jy in 'n skeppersperspektief is, waar 'n skepper God geskep het, is dit bedien die ander. Ja. Uitwaarts. Ja. Nie terugkyk na jouself en begin jouself in 'n kon sit nie, maar dit begin uitwaarts Iemand het gesê, byvoorbeeld, die oog. Die oog is gemaak nie om in te kyk nie, om uit te kyk. Die mens is gemaak om uit te kyk, om te beweeg met ander mense, ander plante, ander diere aan die groen. Kyk wat sê hulle hier so ten slotte, né? Kanda says there's a movement in South African psychiatric and mental health circles to encourage people suffering from mental illness, particularly depression and anxiety, to experience nature. Om in te gaan daar natuur. Experiencing nature and connecting to nature allows for transcendence, which is an important logotherapy principle. It is also an expression of an experiential value, and it can be a spiritual experience and an experience of love, according to Kanda. Nou, net om 'n bietjie saam te vat, hierdie boek van Viktor Frankl, ek het hom gelees toe ek nog 'n student was, en dis 'n baie belangrike paar punte wat hy maak. Hierso ons gaan nou lees vir lewensbeskrywing, maar hy was 'n psigiater, 'n Joodse psigiater voor die oorlog in Oostenryk. En toe met Hitler se oorname van Oostenryk is hy as 'n Jood gesit in die konsentrasiekamp, en daar het hy as psigiater gekyk, wat gebeur met die mense daar? Hoe hulle daar wreed aangeval word, mense gaan dood, hoekom oorleef party mense, en hoekom gee mense het moed op en gaan dood? En sy bevinding was, die sin van betekenis van die lewe. Diegene wat nog kon oorleef, het 'n sin van die lewe gehad, of 'n sin van godsdiens, of 'n sin van God as skepper, of 'n betekenis van hulle familie, hulle kinders, hulle ouers het hulle baie beteken, hulle het 'n oorlewingsdrang gehad daar, wat hulle kon help oorleef het. Terwyl ander wat gekom het, hulle het nie in God geglo nie, geen betekenis nie, hulle familie was vir hulle niks nie, hulle was maar net nog 'n dier. As jy net nog 'n dier is, betekenloos, sinloos, wel, hoe gouer die dood gaan, hoe beter. Dis 'n baie goeie punt, as jy net nog 'n dier is. Ja. Jy's maar net nog 'n ding, jy's 'n evolusionêre proses, jy kom van 'n vorige ancestral
vader of wat ook al ancestral accident, species. by accident. Ja, jy's maar net 'n dier. Ja, net 'n dier. En dan as jy in die konsentrasiekamp is, of wat ook al, hoe gouer jy doodgaan en van die pyn verlig word, hoe beter. Daar's niks om voor te leef nie, daar's nie 'n doel nie, daaroor is hierdie alles geluk, nee. The search for meaning, betekenis in die lewe, daar gaan nie dood. Maar hy het 'n ander baie belangrike punt gevind, en hierdie is vir ons as Christene baie belangrik. Hy het gevind, jy kan nie in die konsentrasiekamp betekenis van die lewe kry en opbou nie. Jy kan nie geloof opbou nie. Jy moes daardie gehad het voor jy in die konsentrasiekamp inkom. Met ander woorde, jy moes daar geglo het aan die God. Jy moes 'n verhouding opgebou met God. Of as jy miskien nie gelowig is nie, jy moes baie sterk familiebande gehad het daar. Of jy moes gehad het betekenis in die lewe. You must have had meaning in life before you came into the concentration camp. Dan kon daar jou ondersteun. Maar as jy daar in die probleemtyd ingaan van die konsentrasiekamp, jy het nie geloof gehad nie, jy het nie familie gehad nie, jy het jou familiebande was soos niks, jy het in hierdie moeilike tyd ingekom, dan jy mag gaan lê. Laat hoe gou hulle jou doodmaak, hoe beter. En dis 'n baie belangrike beginsel vir ons vandag. Ons moet, volgens die Bybel, gaan na moeilike tye kom. Ons moet nou ons geloof, ons vertrou in die hemel, in die Here, ons vertrou in die Bybel, moet ons nou vestig, voor die moeilike tye kom. Nie dink, ag nee, wat, ek gaan my bekeer eendag as voor die Here kom, of wat ook al nie. Nou is die tyd om jou te bekeer daar. Dit is baie belangrik. Nou moet jy jou sin van betekenis kry, en jy kry vir al jou sin van betekenis in die Bybel en in God in. Ja, nee, Dr. Ficker, ek kan verstaan hoekom dit sin maak, want as jy in die konsentrasiekamp ingaan, wat is daar binne wat vir jou hoop gee? Niks. Ek sê nie, dis nie moontlik dat iemand nie tot bekering daar kan kom, of dat iemand nie God daar kan vind in daardie konsentrasiekampe nie. Maar daar is nie regtig iets wat vir jou hoop daar gaan gee nie. So as jy nie met hoop instap nie, as jy nie instap met daai tasse van hoop nie, dan is daar nie, jy het iets daar wat dit vir jou gaan gee nie. Ja. En is dieselfde vir ons, nee, wat in hierdie moeilike tyd ingaan, soos wat u gesê het. Wat in daai moeilike tyd, die tyd van bedruk, benoudheid, die tyd waar ons vervolging ondervind, en waar Christene weer bedruk en vervolg word, en die eindtyd gebeure speel af, soos 'n rolprent vir ons. Wat is daar, wat vir die persoon wat nie al reeds 'n Christen is, wat se hoop is daar? Daar is nie, ek dink nie daar is genoeg vir hom, om dan vast te kan hou. Maar die ou wat reeds die hoop het, reeds dit geoefen het, reeds daai vertroue het, reeds 'n pad gewandel het met die Here, gaan dan weet waarom sy sterkte te kry. En hy kan nog sien, in die konsentrasiekamp, die Here kan hom nog gebruik daar. Maar as jy die nie ken nie, dan bestaan dit nie. Hier is nou 'n stuk, ons gaan dit nou nie alles lees nie, maar dis oor Viktor Frankl se lewe. Hy het gewerk by 'n hospitaal, psigiatriese hospitaal in Vienna voor die oorlog, toe sy en sy familie almal in die konsentrasiekamp, sy ouers is daar dood, sy vrou is daar dood ensovoorts. Ek wil die laaste paragraaf lees dan. Dit sê, kom ons lees van daardie een deel daar af, nee. As Frankl observed the brutality and degradation around him, dis in die konsentrasiekamp, he found that those inmates who had some meaning in their lives were more likely to survive. He himself tried to recreate the manuscript of a book he had been writing before his capture. Following liberation, Frankl returned to Vienna, where he became head of the neurological department at the General Polyclinic Hospital. He produced the classic book, Ein Psycholog erlebt das Konzentrationslager. In Engels is dit, A Psychologist Experiences the Concentration Camp, published in English as A Man's Search for Meaning, which he dictated to a team of assistants in 9 days and went on to sell millions of copies in dozens of languages. Hy het ook 'n klas gegee in Vienna ensovoorts, en in Amerika klas gegee.
Soos hierdie is 'n baie belangrike beginsel. My vraag vir jou is, wat gee jou betekenis in die lewe? Het jy betekenis in die lewe? Wat het jou betekenis gegee in die lewe? Ja, Dr. Ficker, vir my, wat my betekenis gee in die lewe, kyk, ek is nie immuun teen hierdie negatiewe lewe nie. Ek is nie immuun teen seer en die goed nie. Ek het my pa op 'n baie vroeë ouderdom verloor, en wat vir my uiteindelik, kyk, jy bevraagteken jouself dat, jy sê maar jy wonder of God bestaan, gee hy regtig om, al hierdie vrae gaan deur 'n mens se kop. En op die einde van die dag, wat vir my die betekenis gegee het, is die belofte van Christus se wederkoms. Die feit dat Christus sê, ek gaan julle nie as weeskinders agterlaat nie, maar ek stuur die trooster vir julle. Maar, dan sê hy ook in Handelinge 2, met sy, of is dit Handelinge 1, ek sê dit seker nie, maar in die eerste paar bladsy van Handelinge, waar hy opvaar, sê die engele, soos wat hy opgaan, so sal hy terugkom na julle toe. So, Christus se belofte, dat hy gaan terugkom, en 'n einde maak aan hierdie bestel, en 'n nuwe bestel gaan stig, is vir my, wat my betekenis gee, want dit lei vir my na 'n tweede kans. Dit beteken vir my, hy gee om. Derdens sê dit vir my, daar is 'n ewige lewe, en daar is 'n plek daar so buite, waar daar 'n bestel is, waar dinge reg funksioneer. 'n koninkryk waar daar wet en orde is. 'n koninkryk waar daar nie meer pyn en seer is nie. 'n plek waar jy saam met jou Skepper weer gaan kan wandel. 'n geleentheid om weer aangesig tot aangesig die Here te kan aanbid en met hom te kan praat. Dit genoeg gee vir my hoop om deur te druk in die dag van môre en in die toekoms. Wat my ook daagliks hoop gee, is die feit dat ek kan groei. Ek kan groei as 'n Christen. Ek kan groei as 'n gelowige. Ek kan 'n fout maak vandag. Maar dit is nie my einde nie. Daar's vir my vergifnis, 'n omdraaikans. En daar's vir my 'n groei potensiaal deur die samewerking en die invloed van die Heilige Gees in my lewe. Wat my verander, 'n nuwe mens maak, 'n sterker mens. Ek doen nie meer wat ek wou gedoen het nie. Ek het nie meer begeerte om te doen nie. Dit beteken nie ek is foutloos nie, ek maak foute. Maar wanneer ek 'n fout maak, het ek nou die krag, deur die invloed van die Heilige Gees en Jesus Christus, om 'n draai te maak, 'n swaai, nie weer daardie fout te maak nie. Die krag om 'n nuwe mens te word. Dit is my daaglikse hoop. My groot hoop is die wederkoms van Jesus Christus, wat gevind word in die profeseë. Natuurlik, profeseë van Daniël en dies meer. Wat gee vir u hoop? Ja, wel, wat vir my hoop gee is my baie duidelik dat ons is 'n geskape wese. Ek aanvaar glad nie evolusie leer nie. Okay, jy kan tegnies raak, daar's micro-evolusie, visse kan teel en hulle bly visse daar, maar ons is 'n geskape wese deur 'n skepper. Jy moet daardie skepper leer ken en verstaan. En ons is nie so per ongeluk nie, en vir my baie duidelikheid gee is, baie helpend is, om te verstaan die stryd tussen goed en kwaad, tussen die duiwel en God. Ons is eintlik nou pionne op aarde in daardie groot stryd, en ek het 'n boek gelees, en die boek is beskikbaar hierso. Eintlik is die boek se naam Die Groot Stryd, en sy volledige naam is Die Groot Stryd tussen goed en kwaad. En hierdie boek is 'n fantastiese boek, hy gee jou die hele perspektief van die skepping, reg deur na Christus toe, na hoe die profeseë vervul is deur Christus se koms hier, die profeseë wat nog kom, die hervorming, die eindtyd gebeure en Christus se koms. Soos jy sê, Christus se koms is die hoofding wat jou hoop gee en betekenis in die lewe. Maar as jy hierdie spektrum verstaan, hierso heel agter snik toevallig is die prent van professor Walter Fight. Nou hy was 'n aards-ateïs en 'n aards-evolutionist. In fact, hy was 'n dosent in evolusiewese en zoologie daar, het mense opgeleid daar. En toe hy net tot die besef kom, hy sê wat hom laat besef het, is toe hy die Bybel profeseë reg verstaan, en die perspektief dat die Bybel is waar, dat die Here kom weer, dis nie alles net
ou vrou stories of mooi morele stories nie. Dit is 'n basiese werklikheid. Toe hy daardie verstaan, toe word hy Christen sê maar, hierdie ding van, laat jy het sommer so ontstaan uit niks en doelloos is, nee, dit werk nie. Soos hierdie boek, en ek wil dit regtig baie sterk by kykers aanbeveel, op die oomblik is dit op 'n specially, soos in Engels, 'n spesiale prys, slegs R50, wat het kos, jy kan dit bestel, hulle lewer dit af deur Pep Stores of wat, maar hierdie hele oorsig om dit te lees, om daardie tydsverloop te kry, né? Van die begin, en selfs voor dit, die bakleierery in die hemel, tussen Satan en God, natuurlik, jy moet in Satan glo, nie soos die moderne NG Kerk se teoloog wat sê, maar dis opsioneel om aan Satan te glo. Daar is ek so bly vir die behoudende doelerendes, wat sê nee, maar daar is 'n werklike Satan. Ek ondersteun hulle, daar is 'n werklike Satan. As Satan nie daar is nie, dan val alles plat. Christus sou op aarde met Satan gestryd daar. Soos is 'n stryd, dis 'n goed en kwaad. Soos ons moet hierdie perspektief sien in die stryd. Hier is hoofstuk 31, die werk van bose geeste, en tot die uiteinde van Christus se wederkoms. Soos ja, dit praat hier so in die een artikel so van the 12 spiritual principles. Ek wil 'n bietjie oplees daaromtrent daar. Maar as jy nie die Bybel het as 'n vertrekpunt nie, dan is jou spiritual principles maar jy weet, 'n bietjie humanisties georiënteerd, dan het jy maar New Age en wat, soos, die Bybel is 'n verskriklike belangrike punt om dit te lees, te verstaan, en natuurlik die Heilige Gees, Christus sê, stuur die Heilige Gees vir jou om jou verstand te verlig, om die dinge reg te verstaan daar. So Dr. Ficker, to know your history is to Where give, you come from, ja, is to give hope to your future. dis reg, To know your history is to give hope to your future. ja, En ons moet ook altyd onthou in hierdie hele gesprek, daar is 'n stryd tussen goed en kwaad, absoluut, maar daar's 'n prys wat oorgeveg word. ja, En daardie prys is die harte van mense, ja, die keuse van 'n individu vir of teen. ja, Christus gaan nooit jou forceer om hom lief te hê nie. Dis 'n valse liefde. Die Satan forceer ons, want hy wil ons wegkry van Christus af. Maar op die einde van die dag is God relational. Hy soek 'n verhouding. Met die mens, ja, En hy gaan tot hierdie ekstreem, hy gaan tot hierdie uiterste, om te veg, die grootste veg, wat die hele heelal gesien het. Die veg teen sonde, die veg teen rebellie, ja, om ons te wen. Dis sy prys aan die einde, is ons. So dit gee geweldige betekenis aan 'n mens se bestaan. Want jy is nie net 'n dit nie, jy is nie net 'n ongeluk nie, jy is nie net 'n ongeluk nie, jy is nie net 'n toeval nie. Jy's 'n prys wat gewen word aan die einde van hierdie hele geveg. presies, ja, daaroor is hierdie bruggie 'n crisis in meaning, né? So belangrik daar. Ek sê ons tydjie is eintlik klaar hier, so ons moet eintlik afsluit. Ek wil net vir kykers sê, dit is nou die laaste opname hierso wat Sake Botha met ons maak. Hy kan nie verder aangaan nie, hy is nou sy finale jaar teologie student, en die studievraag is net te veel, soos ons gaan jou mis. Ons wil vir jou baie dankie sê vir jou bydrae hierso, en ek wil jou sterkte wens met jou TikTok evangelisasie daar, en later met jou bediening. Ek kan sien jou hart is in die bediening om mense te bereik vir die Here, en dankie vir jou bydraes hier. Ons is baie bly vir Rikkie wat hier is. As kyker is welkom met Sake kontak te maak. Ons kan sy nommer vir u gee daar, deurstuur, of maak met hom 'n kontak op TikTok, maar ons sal jy miskien nog weer sien, een of ander tyd, of wat Ek hoop ook al. so. Maar sterkte met die studies en sterkte met die jaar verder. Baie dankie Dr. Ficker, en baie dankie vir die kykers, vir die geleentheid wat ek gehad het, om deel te kan wees van hierdie program. Daar is soveel om te bespreek, soveel dinge wat ons in hierdie program aangeraak het, wat werklike punte is, wat ons moet bespreek, as die kerk en die liggaam van Christus, en as teoloog, en ek hoop dat in die toekoms hierdie gesprekke nie sal stilgemaak word, deur die postmoderne invloed in die samelewing, en die
narratief wat gedryf word nie, maar dat sulke gesprekke aangehou om gekweek te word, sodat gelowiges nog steeds die waarheid kan vind. Ek wil ons kykers laat met hierdie. Waar ook al jy jouself bevind, waar ook al jy gaan, wat se denominasie jy ook al bevind, bly getrou aan die skrif. Die skrif. Gaan terug na die skrif toe. Toets alles, meet alles, beproef alle dinge teen die skrif, die Bybel, en hou vas aan Jesus Christus as die middelpunt van die begin en die einde van elke deel van die skrif. Sien Jesus in die skrif. Sien Jesus in die wêreld. Sien hom in jou lewe.